Soos ek gesê, die Here gee, hy wil ons hart hê, hy wil ons siel hê, maar hy wil ook ons. Hy wil ons verstand hê. Nou wat is die verstand? Die verstand, en ek dink dis in die tweede en die derde in ons moderne kultuur is dit moeilik om onderskeid te tref, maar hierdie het te doen met my intellek. Om verstandig te wees. Jy het nou al gehoor dat baie mense kan 'n diep verhouding met jou hê. Nou, diep verhouding is toch op drie areas. Ek en jy kan 'n vriendskapsverhouding hê, maar dit behels toch 'n emosionele verhouding. Ons vriendskap sal soveel dieper wees as ek nie voorgee nie, stem julle saam. Maar ek weet nie of julle al met iemand gekuier het nie. Hy moet daarom min of meer op die verstandelike vlak wees as waar jy is, stem jy saam. Want jy kan toch nou, en ek bedoel, ek praat nou nie af nie, maar ek bedoel, ek kan nie met 'n 5-jarige 'n vriendskap bou nie. Die emosie is dalk daar, en die eerlikheid is daar, maar daar kort 'n intellektuele volwassenheid. Stem, daar moet toch 'n intellektuele, verstaan julle wat ek probeer sê, daar is 'n intellektuele kant aan 'n verhouding wat daar moet wees. En dis wat die Here sê, ek soek jou brein, ek soek jou verstand. Partykeer lyk Christene vir my, ek weet nie wat 'n mooi woord vir stupid nie, maar hulle lyk partykeer vir my stupid. Hulle sê, nee, ek wil glo soos 'n kind. Weet julle, dis die grootste nonsens. Dis nie wat Jesus gesê het nie. Hy het nie gesê ons moet glo soos kinders nie. Hy het gesê ons moet wees soos kinders. Weet julle wat die verskil tussen om te glo soos kinders en om te wees soos kinders? Wanneer Jesus daai vir die mense sê, dan gaan dit oor die nederigheid, want 'n kind was niks in daai tyd nie. En as die Here sê jy moet die koninkryk ingaan soos 'n kind, dan is dit nie om die geloof te hê van 'n kind nie. Wat beteken dit om te glo soos 'n kind? Dis 'n dom geloof. Ek bedoel, oor die vir kind is dit oké, okay, maar volwassene, Paulus praat die hele Nuwe Testament verder, ons moet volwasse wees. Juist nie soos kinders wees nie. Moenie soos 'n kind wees in die geloof nie. Okay? Wees soos 'n kind, wees nederig, maar nie in die geloof nie. As jy nie my glo nie, gaan lees self die Bybel. 1 Petrus 1 vers 13 sê, wees daarom, en die volgende woord, wakker. Met ander woorde, hierdie gaan, daai verstandelik wakker wees, gaan oor inligting. Dit gaan, ek moet weet, en ek moet verstaan. Ek moet kan prosesseer, ek moet die Bybel kan oopmaak en verstaan, en nie net dit lees, soos 'n 5-jarige nie, maar lees soos 'n volwasse. Hoor die julle wat 5-jarige sê, daar is niks fout met 5-jariges nie, okay? Die probleem is, ek en jy is nie 5-jarige nie. Is enige 5-jariges volgend hier in die kerk? Daar is enetjie. Maar jy sê, het jy 5? Ek wil nou net sê, jy lyk nie soos 'n 5-jarige nie. Ok, so ons moet verstandelik wakker wees, sê Petrus. In 1 Johannes lees ons, ons weet dat die Seun van die mens gekom het om ons wat te gee? Verstand te gee. Hierdie verstand, ok, so eerstens, wat moet ek vir die Here gee? Ek moet my hart gee. Wat moet ek tweedens gee? My siel. En daarens moet ek my verstand, my intellek gee. En daai verstand, my intellek, is my kognitiewe kant. Waar ek kan verstaan en bereken en beredeneer. Jy kan God ken. God het jou gemaak om 'n verhouding met hom te hê, maar jy moet hom toch ken. Wat beteken dit om hom te ken? Jy moet verstaan, hy het karaktereienskappe. 'N kind kan daai goed nie prosesseer nie. 'N kind het 'n baie basiese begrip van hierdie dinge. Maar ek en jy is nie meer 'n kind nie. Ons is volwasse in die Here en ons verstaan die dinge van die Here. So, nog 'n ding is, ek het 'n bewussyn. Ek het 'n bewussyn wat saam met die vorige punt gaan, maar wat ek bewus is van hoe die Here werk. Ek kan dit insien. Ek het insig. Ek kan dit uitwerk en bereken. Ek kan self na die skrif toe gaan en ek kan dit bestudeer. Wat beteken om mense bestudeer? Dit beteken jy gaan en jy vat hierdie goed en jy vat hierdie goed. Jy kyk, is dit waar? Jy vergelyk dit en jy kom tot gevolgtrekkings. Dis die tipe verhouding wat die Here met jou wil hê. Hy wil hê jy moet ook jou verstand op die tafel gooi. Nehemia 8 vers 14. Die familiehoofde van die hele gemeente en die priesters is Ou Testament en Leviete by Esra het die skrifgeleerdes by mekaar gekom om die inhoud van die wet te bestudeer. Dis wat ons nou doen. Ons vat die wet en ons breek dit oop en sê, dis wat dit beteken. Die Here wil 'n verhouding met jou hê. Na. Hart en en verstaan, ons bestudeer het, vir ons wat die enigste een is vir oggend, maar dis wat ons doen het, om die waarheid te sê, die frase, leer my u voorskrifte, kom 30 keer voor in psalms, Here, leer my, leer jy met die hart, nee, leer jy met die siel, nee, leer jy met die
verstand. Ons moet verstandelik nugter en wakker wees. Ek en jy moet die skrifte bestudeer. Lees altyd 5 verse. 5 verse nou. Doen jy dit met die hart? Nee, doen jy dit met die siel? Nee, doen jy dit met die? Want sien, hier is die ding. Wat ek in my verstand doen, sink in na my hart toe en na my siel toe. Alles wat jy van God weet, moes jy geleer het. Iemand moes jy dit geleer het. Ons moet nie so skugter wees nie. Hier is een van die drie elemente wat God van ons soek. Ons moet ons verstand gebruik wanneer dit by hom kom. So, verhouding behels 'n kognitiewe en intellektuele verhouding. Dit behels dit. Ek kan nie af nie. Die Here soek my hart. Natuurlik, ek moet 'n intieme verhouding met hom hê wanneer kom met my hart my emosie. Maar dit kan nie net emosie wees nie. Dit kan nie net, daar's baie kerke wat daar's net emosie, daar's geen verstand nie, is net emosie. Weet jy, ek wil nou nie van hulle praat nie, maar dit is mos, weet jy, weet nie of jy al in 'n vriendskap was van iemand wat net oordrewe emosioneel is. Jy kan niks praat met daai persoon nie, alles is persoonlik, en is net emosie all over the place. Ok, dis nie wat die Here wil hê nie, maar hy wil ook ons emosie, hy wil nie die koue, kil persoon hê wat glad nie emosioneel wakker is nie. Ons moet daar ook wees, maar dan ook die binnekant, ek moet nie voorgee in die Here se teenwoordigheid nie, en dan die intellektuele kant. Ok, dink julle ons het deur dit gegaan? Dink julle verstaan waar vanoggend gegaan het? Dink jy kan vanoggend vir jou kinders, as jy die kar is terug verduidelik, waar gaan die eerste geboort? Jy moet nou opgelet het, want hulle doen dit ook. Hulle gaan dalk vir jou verduidelik en jou vra. Daai kinders word nou gesê, as jou pa in die kar klim, vra hom. Wat is die eerste geboort? Wat beteken dit? Ek dink hierdie laaste een is dalk vir ons belangrik rondom die intellek. Want dis nie, jy kan nie een van hierdie drie goed alleen doen nie. Jy kan nie, dan jy nie 'n gebalanseerde verhouding met die Here nie. Ek moet my hart op die tafel sit, ek moet my siel op die tafel en ek moet my verstand op die tafel sit en dis die eerste gebod. Die eerste gebod, daar is net een ware God. Het julle hom? Sê julle hom onthou? Okay, ek sluit af, ken of julle kan vorentoe gaan. Gebod nommer 1 gaan oor 'n lewendige verhouding met God. Kan julle sien dat hierdie gebod het nie verval nie? Stem julle vanoggend saam dat jy kan nie sê die eerste gebod is nie meer geldig nie. Dis net so geldig. Wanneer Moses vir die volk sê kies die lewe en Jesus sê jy moet in hierdie verhouding met God staan, dan kies jy tog die lewe. Stem julle saam. Dis wat God vanoggend vir my en jou wil hê. En hy doen dit, hy kom maak die deur oop. God kom maak vanoggend die deur oop vir jou in die Here Jesus. Hy kom maak die deur oop en hy sê kom. Ek wil hê jy moet kom. En ouens, hier's dalk 'n paar van julle vanoggend wat God laat staan soos die verlore seun se pa. En hy staan op die stoep en hy wag dat sy kind moet terugkom. Omdat jy nog nie jou hart vir die Here wil gee en omdat jy nog nie jou verstand en jou siel vir die Here wil gee nie. Ek kom pleit vanoggend by jou. Ouens, ons moet beter doen. God het jou gekies in die Here Jesus. En hy wil jou hê vanoggend. Kan jy dit vanoggend verstaan? Kan jy? En dalk is dit jy vanoggend. Jy sit daar en jy weet, dis die eerste gebod. Maar jy is koud vanoggend teenoor die Here. En ek wil vanoggend by jou kom pleit. As dit jy is, wil jy vanoggend terugkom na die Vader toe. En sê, Here, ek verstaan, die eerste gebod is van toepassing op my. U wil 'n lewendige verhouding met my.